Welkom bij jouw Cyberparel Dagboek. Die 3 maart het ons keier Markov Bazaar. Nou, ons wil dankie sê vir almal wat so lank hulle hande opgesteek het. Maar nou vraag, kyk weer na hierdie QR-code, scan hom. En nou vraag ons dat jy spesifiek 'n tyd inskryf wanneer jy kan help. As jy die dag van 9 tot 11 kan kom help met braai so lank, of as jy van 11 tot 12 of 1 uur kan kom help by een of ander stalletjie, skryf jou naam op. Ons het nou hande nodig. Al die stalletjies het leiers. En jy sal ook heel moontlik al met jou leier in kontak gekom het as jy vroeër jou naam opgeskryf het, maar nou wil ons weet hoe laat daardie dag kan jy kom werk. Baie dankie vir almal se hulp sover. 5de Maart is natuurlik deel van ons kuiernaweek, dis die Sondag direk na ons feesmark en dan het ons die graad 1 ouers se gesinsbraai. So ons nooi al die graad 1 ouers uit om saam met ons te kom kuier hier op die grasperkie buite ons mekaar 'n bietjie beter leer ken vir die baie groot journey wat op pad is met jou kind hier by Suiderparel gemeente. En as jy 'n nuwe intrekker is of nie in ons gemeente is, kom asseblief die 29ste Maart is ons nuwe intrekker funksie 6:00 die aand. So hou so lank daai datum oop. En dan natuurlik sonnaande tussen 6 en 8 is Glide, ons tienerbediening. So ons nooi jou uit as jy tiener is tussen die ouderdom van 13 en 18, stuur hulle asseblief sonnaande tussen 6 en 8 net hier by die kerk. En dan wil ons graag noem dat ons begin 'n vrouegroep by die gemeente. Ons het reeds 'n mannegroep op Vrydagoggend 6:30. Donderdagoggend 6:30 begin ons 'n vrouegroep en jy mag dalk wonder hoekom op dese aarde so vroeg in die oggend. Ons het besluit dat daar is baie dinge wat gereël is vir mense wat nie werk nie of deur die dag beskikbaar is, maar daar's 'n klomp wat net eenvoudig werk. So jy kan nie 11:00 of 10:00 iets bywoon nie en daarom het ons besluit en jy het dalk kinders ook, so jy kan ook nie noodwendig laat in die aand hier uitkom nie. So 6:30 die oggend is dalk die regte tyd vir jou om saam met 'n klomp ander dames te kom en die Here se wil te kom soek en te kom hoor wat die Here ook vir jou wil sê en saam met 'n klomp ander dames net gewoonweg Bybelstudie ook te doen en saam te bid. So ons hoop ons sien jou daar. So ons belangrike datums. 3 Maart ons kuiermark, onthou om die tye in te vul wat jy beskikbaar is. 5 Maart die graad 1 gesinsbraai. Dan 18 tot 20 Maart #imagine. Kinders moet asseblief inskryf by Collide en die 29ste Maart ons nuwe intrekker funksie. Kan nie wag om saam met julle tyd te spandeer nie. Goeiedag en baie welkom by vandag se aanlyn boodskap. Ek groet jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Genade en vrede vir jou. Ek begin ons boodskap vandag deur vir ons 'n stukkie uit Lukas 4 te lees. Nou Lukas 4 kom Jesus net uit die woestyn uit. Hy's deur die duiwel versoek en dan gaan hy na 'n sinagoga toe en hy begin lees uit Jesaja 61 en dan sê hy, dan lees hy: Die Gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die evangelie aan armes te verkondig. Hy het my gestuur om vrylating vir gevangenes uit te roep en herstel van gesig vir blindes, om onderdruktes in vryheid uit te stuur, om die genadejaar van die Here aan te kondig. En hierdie verhaal of hierdie teksgedeelte fascineer my, want Jesus kom sê, dit is wat ek kom doen, dit is my missie. En dan haal hy Jesaja 61 aan. Nou as ons hierdie goeters lees en ons het die afgelope paar weke vir mekaar gesê dat die Here roep ons om hom te volg. Ons word geroep om ook verantwoordelik te leef en vir ander mense ook te kan sê volg my soos ek Christus volg. En dat ons eenvoudig 'n getuienisverantwoordelikheid het om net vir mense te sê volg my na Jesus toe, kom stap die pad, ek sal vir jou wys wie Jesus is, waarmee hy besig is. En dan het ons laasweek vir mekaar gesê dat ons moet deel wees, ons moet betrokke wees in 'n geloofsgemeenskap en dit was bedieningssondag gewees. En vandag gaan so klein bietjie anders wees. Ek gaan gesels met iemand wat my inspireer, iemand wat groot keuses, Jesus volg keuses gemaak het in hulle lewe, nie net hy alleen nie, maar hy en sy vrou ook. En die prys wat hulle betaal het daarvoor, die opofferings en ook 'n paar stories van wat gebeur het in die afgelope paar jaar. So ek stel graag ook vir Dominee Hansie Breed voor. Ek kuier vandag saam met Dominee Hansie Breed en ek en Dominee Hansie het by dieselfde gemeente bedien, maar nooit in dieselfde tyd by dieselfde gemeente bedien nie en dit is my regtig 'n groot voorreg. Dankie dat ons vandag saam kan gesels. Dankie vir hulle. Goed om saam met jou te wees. Ek wil sommer hoor, ons begin sommer, wie is jy, waar kom jy vandaan, hoe het jy in die bediening ingekom? Ja.
Wel, ek is Hansie, getrouwd met Lanette. Ek het nogal daaraan gedink, ek is nou meer as 40 jaar in die bediening, so dit is een hele enkie. Oorspronkelijk maar van Johannesburg en die wereld af daar gestudeer en later in Pretoria. En ja, die 40 jaar, ek weet nie of ek nou so met daar iets moet sê nie, wat ek gedoen het. Ek dink dis in soeke blokke gedeel. Van die 40 jaar was ek 10 jaar een politiekapelaan. En dit was nogal, ek dink, een baie vormende deel van my eie bediening, die 10 jaar in die politie. Baie speciaal, baie speciaal. Ek dink, baie daaraan terug met baie mooie herinneringe. En dan een groot blok van omtrent so 20 jaar in gemeentes. En dan so 11 jaar terug het ek en Lanette het ons sending toegegaan. Operasie Mobilisatie is die organisatie saam met ons werk, trouwens tot vandag toe nog. Samenwerk, ons was in Europa vir so 10 jaar en ons is nou so byna een jaar terug en ons is nou in Wellington by die Andrew Murray Centrum vir Spiritualiteit waar ons nog steeds doen wat ons graag doen, help met die kapelle, ontvang die mense, ons al twee is opgeleide spiritual directors, so ons help met dit. So, dit is vir ons een wonderlijke seisoen om hier te wees nou, en ons is baie dankbaar daarvoor. En ons het twee seuns, hulle is nog in Johannesburg, een is getroud. Ach, wonderlik. Ek het vir jou vertel dat ons gemeente het een thema volg my, en ek wil sommer net begin om te vra, voor dit nog gaan het oor Europa of België, maar in die bediening, Hoe het jy oortuig raak om in die bediening in te gaan? Ja, dit is eigenlijk een baie interessante story. Misschien gee dit moed vir van die finale jaar katkesante. Ek het in my finale jaar katkesasie, het die dominee toe hy met my gesit en praat het, en toe ons so gepraat oor wat gaan ek doen, en ek het al hierdie drome gehad oor wat ek wou doen, en ek was een van hierdie snaakse mense wat van die katkesasie gehou het, en hy vraag toe vir my, maar hoekom ga jy nie in die bediening in? Hoekom word jy nie een dominee nie? En dit is die interessante, op die oomblik wat hy dit vir my gevra het, het ek besef hoe die Here eindelijk my aan voorbereid was daarvoor. En op een manier is dit maar een story van my hele leven, dat die Here een mens voorbereid vir seisoene. En op die oomblik het ek net geweet, ja, dit is dit, en ek het net die sekerheid, en dis die sekerheid wat gegroei het, ook hoe langer, hoe meer, so, dit is eindelijk my story, so, dit is een finale jaar katkesasie story. Okay. Ja. Wonderlik. As ons nou aanbeweeg, die eerste ding wat ek gehoor het van dominee Hansie Breed is, hy bly in België, en werk in België, en is 'n sendeling in België. Ja. Ek dink die eerste vraag wat ek wil vra is, daar is nie sommer net een makkelike skuif wat mens maak, een dag staan jy op en sê, kom vrou lief, ons gaan België toe nie, vooral kinders en een klomp ander dinge, en jy is by een gemeente betrokke. Ja. Hoe die roeping gebeur, en miskien bykie gesels oor die innerlijke konflik of opofferings, en wat uiteindelik die deurslag gegee het om die stap te neem om te gaan. Om dit ook te sê, moet ek dalk een hele tree teruggee. Dit was in my eerste gemeente gewees, en my eerste gemeente was in Amanzimtoti gewees. En ek weet nie of elke jong dominee maar daardoor gaan nie, maar na so, ek kan nie eers onthou hoe lang nie, het ek in so'n fase ingegaan van moedeloosheid. Want dit het vir my gevoel, ek preek sondag na sondag preek ek, en eindelijk gebeur daar niks nie. Dis of jy, allemaal sit maar net, en hulle wil maar net hoor, en dan na sondag, elke sondag, dan herhaal ons dit maar net. En ek onthou, baie goed, ons was op pad huis toe na een diens, ek en Lanette, en ek het selfs, ek kan precies onthou by wat kruising dit gebeur het, waar die kar gestaan het, toe sê ek van, hoorie, jy weet, ons gaan een dag in die sending opeindig, nee, want ek kan nie glo dat daar mense is wat die woord twee keer moet hoor, terwyl daar mense is wat nooit eers die kans in die lewe kry om dit te hoor nie. Dis wat ek op daai stadium regtig gevoel het. Nou, sy het daar omtrent flou geskrik. Ek dink sy wou uitklim daar so in daai stadium. Maar wat toe nou gebeur het, is regtig baie jare later, het die Here hierdie ding maar in ons hart laat groei, en uiteindelik het dit iets geword wat ons meer en meer oortuig van word. Ons het betrokke geraak by allerhande sending uitreike saam met gemeentes, en uiteindelik het ons in België betrokke geraak, destijds nog door dominee Robert Schmid,
het ons in België begin betrokken raak. En as jy daar loop en jy sien die mense en jy eet saam met hulle en dan groei daar iets van een omgee of een bezorgdheid oor hulle. En ek denk dis wat gebeur het ten opzichte van België. Ons het daai nood van Europa, want ek meen as mense gaan vakantie hou, jy sien nie naaste by die nood nie. En daai nood het ons toe al twee baie aangespreek en dit het eintlik gegroei tot op 'n punt jare later wat ons vir mekaar gesê het toe die kinders uit die huis uit is, toe sê ons maar, joh, ons wonder of die Here nie nou vir ons roep na iets meer om regtig uit te tree nie. En ek dink jy is reg om te sê, ek dink nie 'n mens weet waarvoor jy jou inlaat nie. Jy weet, dis 'n ek onthou ons het ons huis leeg gemaak. Ons het ons huis opgepak. Daar was niks oor gewees nie. Dit op sigself was al 'n traumatiese ding. En om dan jou twee seuns te los, jy weet, dit was jy kan nie eintlik daarop voorbereid wees nie. Ek onthou daai dag, die eerste keer toe ons nou uitgevlieg het, want ons was eers Italië toe gewees vir 4 jaar. Toe ons nou, daar stap ons nou deur die sekuriteit hek by die lughawe, en ons kyk so terug, en daar staan ons twee seuns. Maar hulle lyk so klein en weerloos, en ek onthou net, toe die vliegtuig so opstyg, toe sit Lanetti langs my en huil, jy weet, toe dink ek, dis swaar, jy weet, en daai eerste paar maande in Italië, dit was swaar geweest. Ek het 3 uur in die oggende wakker geskrik en dink ek, wat het ek gedoen, weet, hoe kan ons teruggaan, maar op 'n manier het hierdie sekerheid in jou gegroei en het jy begin verhoudings bou en het jou wêreld begin oopgaan en so aan die 10 jaar wat ons nou in die buiteland was, sal ek vir niks verruil nie, dit was van die swaarste 10 jaar, maar van die spesiaalste 10 jaar in ons hele lewe, en dat die Here dit vir my en Lanet gegun het om dit saam te belewe, dit is baie, baie spesiaal. So. Is dit ook story of twee van ander mense wat jy ontmoet het daar in die buitenland, wat vir jou as mens baie betekent, as kind van die Here geïnspireer het en baie betekent? Ja, miskien moet ek net eers sê wat ons gedoen het of doen in OM. Lanet is 'n kunstenaar en sy gebruik haar kunst en dis waarmee sy haar bediening gevind het. Sy gebruik haar kunst en gebed is haar bediening binne OM en myne is die pastorale versorging van die sendelinge. So my werk is die versorging van die sendelinge. So uiteraard is daar dan baie, baie, baie stories van mense wat jy mee in aanraking kom. Ek onthou my heel, ons was toe nou eers in Italië, en ek was toe verantwoordelik vir 'n gedeelte van Europa. Europa het vir OM, laat ek miskien sê, OM is werksaam in 150 lande, en is so by die 6000 sendelinge. Weet, so dis 'n groot organisasie, en dis dalk my eerste indruk was, ewe skielik is jy kom uit Suid-Afrika uit, waar jy dink die wêreld hou hier by jou gemeentetjie op, en jy is so besig met jou gemeente, en alles is daar iets gebeur, is jy ontsteld, en dan kom jy hier so, en dan is dit die wêreldse mense, die wêreld, en almal dink anders, en almal praat anders, en almal het ander aanslag, maar dit was so verrykend, op so baie vlakke, as ek dink aan mense waar ons oralste was, die Europa alleen het 33 velde van OM, so dis in West-Europa, Oost-Europa, oralste, ons het mense nou in Oekraïne, ons het mense in Rusland, ons het mense oralste, daar is nou van ons mense in Turkye, daar is, jy weet so, dis ewe skielik het jou wêreld oopgegaan, letterlik groot geword, en al daai mense se invloed in jou, dit was vir my in terme van my kerkbeeld so indrukwekkend geweest. Dit was vir my so goed, maar dan, en ek dink dis miskien wat jou vraag ook vra, daai individue wat oor jou pad kom, wat ek onthou my heel eerste retreat wat ek gehou het vir 'n land was in Spanje geweest. En hulle sit my toe in 'n kamer saam met 'n ou oomie, Raoul. Ek dink hy was in sy 80's geweest, maar hy was aan die brand vir die Here. Maar hierdie oomie, ek onthou, dan word ek in die oggende wakker, vroeg, 5 uur in die oggend. Dan sy ou Raoul daar op sy knieë langs die bed.
En as ek nou uiteindelik een keer wakker word, dan sit hy nou op sy bed, dan is hy aangetrek, dan sy woorde altyd vir my, good morning soldier, dit was sy woorde gewees. Jy weet, so, daar is sulke mense wat, hulle is so lief vir die Here en jy weet, die Here loop met hierdie mense op pad, jy weet, behalwe dat hy hulle geroep het, om te kom doen wat hulle doen. Joh, dit was kostbaar. So daar is baie mense, ek weet nie of ek nou, vir jou nou, maar sommer van die ander verhale van die velde moet vertel nie. Ek toe ek nou gedink het, wat kan ek nou alles vertel van 10 jaar se indrukke? Want uiteindelik, ek is nou internationaal verantwoordelik vir die versorging van die sendelinge. So, eintlik die swaar goeders kom ook maar by my aan. Ek onthou toe ons ontspan, toe hierdie hele ding in Afghanistan gebeur het, wat die Taliban oorgeneem het, toe Amerika onttrek het, moes ons toe vinnig ontspan daar uitkry, want die dinge het baie sleg, baie vinnig, baie sleg geword, eindelijk op 'n tempo wat ons nie verwag het nie, want ons het sulke goeders ingebou wat sê, as dit gebeur, dan kan hulle, moet hulle dit doen, moet hulle dat doen, en dit het toen baie vinniger gebeur, en eindelijk ons helemaal ontkant gevang, maar die lang story is dat ons hulle toe uiteindelijk uitgekry het, ons hulle op 'n wonderbaarlike manier uitgekry uit Afghanistan uit, en ek het toe die voorreg gehad om saam met iemand die span te gaan, die brief vir 'n paar dae het ons met hulle gesit, en die hierdie verhaal gewerk, en so, en het was aangrypend, het was aangrypend gewees, weet, toe hulle uiteindelik as span nou moet uitkom, toe kry ons vir hulle plek op 'n Duitse vlug, wat die Duitse mense uitvat, en hulle sit toe as span by mekaar, en hulle weet toe, hulle moet op kort kennisgewing, moet hulle lughawe toe gaan, en hulle word toe gebel, en hulle sê, julle moet binnen 20 minute op die lughawe wees, en toe hulle by die lughawe aankom, toe is het chaos, dis daai toe die mense die hele lughawe so bestorm het, en hulle kan nie deurkom nie, en hulle sit daar voor die hekke, en hulle kan nie inkom nie, en die mense skit hulle kar, en die ou wat hulle moet help, gaan uit, en hy sê, ek het hierdie mense wat moet deurkom, en die wagte daar sê net, nee, julle kan nie deurkom nie, die Taliban bemant toe al die lughawe, en hulle sit toe in die kar en bid, en die een meisie het nogal gesê, sy bid toe, sy sê, sy bid vir die Taliban engel, sy bid vir die Taliban engel, en nie lang daarna nie, hier staan een ou by die hek, een Taliban officier by die hek wat hulle moet deur, en hy wink hulle nader, en hulle stap soen toe, en hier is hierdie Taliban officier wat perfecte Engels praat, en hy sê, gee my allemaal julle paspoorte, en volg my, en hy lei hulle deur al die mense, en hy lei hulle deur tot binnen in die lughawe, en toe hulle binnen in die lughawe kom, toe is hulle nou nog nie verby nie, want toe is hulle in die verkeerde hek, toe moet hulle in die ander kant van die lughawe kom, nie, ouds daar sê vir hulle, nie, julle moet terug, julle moet my omsoen toe, en hulle sê net, dit kan hulle nie doen nie, en die veldleier, sy het onthou, van iemand het vaak gesê, as jy ooit in die moeilikheid is, dan noem jy hierdie naam, dit is een officier, een militaire officiers naam, en sy noem daar ouds naam, en die volgende oomblik sê die ouds, kom, ons vat julle soen toe, en toe hulle by die vlug aankom, wat nou een Duitse vlug is, toe sê die mense, oké, julle kan, die rest van hierdie span kan kom, maar hierdie vrou, wat die spanleier is, en sy is van Zimbabwe, sy kan nie gekom nie, want sy het nie een Schengen visum nie, want hulle vlieg nou terug Duitsland toe. En daar staan sy, en sy sê sy naderend vir die span, gaan julle, maar ek sal achterblij. En die volgende oomblik, hier staan die Duitse ambassadeur, en hy sê, wat gaan nie aan, wat is die probleem? En hulle sê vir hom, nee, hierdie vrou is, sy is een Zimbabweer, en sy het nie een Schengen visum nie. Toe was hierdie ou, jare gelede was hy die ambassadeur in Zimbabwe gewees vir Duitsland. En hy sê, nee, ek aanvaar verantwoordelikheid vir hom. Laat daar deurkom, weet. So, daar is al hierdie stories, hierdie wonderlijke stories, wat, jy weet, en wat ding net, wat sy voorreg is dit, om by die mense te sit. En ek dink nogal daaraan, toe ek daar oor een bykie weer reflecteer, weet, as jy die mense nou die brief, dan dink jy, ja, dit is amper die meest onwaarschijnlijke mense, wat in Afghanistan, ek weet nie hoe dink jy sal een ou lyk wat in Afghanistan kan werk nie. Maar as jy nou hulle kyk, dan denk ek, ja, dit is eigenlijk een onwaarschijnlijke klomp mense. Maar hulle is so lief vir die Here. Ek meen, het hulle ons hulle nou uit die onveiligheid uitgehaal, en wat sê hulle op die brief, wanneer kan hulle teruggaan, wanneer kan hulle teruggaan soen toe, weet, in levensgevaar. So, dis sulke stories. En dan moet ek ook sê, dan is daar nou ander stories, ons het in Nepal, in Nepal is een van die stories, die mense gaan letterlijk in die berge in, en dan besoek hulle hierdie klein villages, en hulle deel die evangelie, en daar is twee van ons mense, wat weggerake daar, so een Koreaan en een Nederlander, en hulle is, dit was toe een soektocht van omtrent 2 weke gewees na hulle toe,
verskriklik. En al twee van hulle is toe oorlede. Ja. Dit lyk of een van die berg afgeval het en die ander een het eindelijk aan ontbering ontkom en so. En daai hele pad om saam met die span te loop en uiteindelik die span na die tyd ook te gaan die brief en so, dit is eintlik sulke verhale ook van regtig van mense wat hulle lewens opoffer vir die evangelie. Jy weet, ewe skielik, jy weet, dit is altyd sulke stories wat mense hoor wat sendelinge kom vertel, jy weet, by een sendingweek en dan denk jy, oh, jy weet, dit is, maar jy weet, om daar te sit en met daai vrouwens te praat van die mans wat oorlede is, jy weet, dan daar kom dit baie naby. Maar ek dink die punt is, ja, die feit dat ons ja gesê het om te gaan, en dat as ons terugkyk, dat die Here ons eintlik lang al aan het voorberei was om te gaan, net deur te gaan, het die Here vir ons eintlik so baie laat sien, so baie laat belewe, wat, ja, dit is verskriklik kosbaar, dit is baie kosbaar. Ek is so dankbaar jy sê dit, want ek dink baie keer het ons hierdie illusie dat as ek nou hierdie commitment gaan maak om die Here te volg, en alles is nou uitgesorteer, dan gaan ek nie meer droog maak nie, ek gaan nie meer toetse drijf nie, ek gaan nie meer door moeilike tye of moeilike dinge beleef nie. En in teendeel, ek dink my theologie, of ons theologie is ook anders, om te sê, nee, in teendeel die Here sê, ons gaan moeilike tye, weet, ek is saam met jou, ek is by jou. Ja. Maar daar is verhale van klomp wonderwerke wat gebeur, en dan so, ek so blij, daar is ook een stuk eerlijkheid om te sê, maar daar is tawe goeders wat ook gebeur as mens hierdie, ek wil amper al sê, gehoorsame leefstyl uitleef om die Here te volg. As ek mag vra, persoonlik, ons het nou oor ander mense se verhale gepraat, persoonlik in jou lewe, wat sal jy sê, is die amper al, wat is die grootste les wat jy in hierdie tyd geleer het, wat jy daar was? Ja, ek sal het baie graag deel, want ek dink een mens gaan, en ek wil ook net sê, ek sê nie allemaal moet gaan nie, ek dink nie allemaal moet daar ver gaan nie, ek dink die Here roep vir ons, jy weet, ons moet oop genoeg wees en hoor waar hy ons roep, dit kan daar baie naby wees, baie naby, dit is nie allemaal wat ver hoef te gaan nie, maar as ek iets moet sê oor wat die Here in my leven gedoen het, heel persoonlik, as een mens nou so gaan, jy het nou hierdie commitment gemaakt, en daar arriveer jy nog, jy het so heimlik hierdie ding, jong, ek gaan hierdie wereld verander, kyk, die goed gaan verander hier so, dit gaan, jy weet, Europa gaan nie weer die selle wees, nie, dit gaan, die wereld gaan eigenlijk nie weer die selle wees, die mens dink, jy gaan die groot ding wees, en dit dink ek was een van die groot goed, wat ek ontdek het, is dat die Here eers my verander het. Tjoe, daar is baie goed aan my, wat hy constant nou nog bezig is om te verander, en uiteindelik is dit wel, jy weet, wat is dit wat hy in my wil verander? So dat dit wat ek vir ander mense gaan gee, en dit wat ek met ander mense mag deel, geloofwaardig is. Jy weet, so dit was vir my een van die grootste ontdekkings, jy weet, ek het gedink, ek het al hierdie baie goed in, ek gaan vir ander mense gee, en dan sê die Here, nee, ek gaan eers in jou werk, so dat wanneer jy met hulle gaan praat, jy weet, dan is jy geloofwaardig, of dan het jy iets om te gee, want ons kan nie gee wat ons nie het nie, jy weet, en dit was my ervaring, en dit is tawe goeders wat jy nie makkelijk leer nie, ons wens, ons kan dit op een makkelijke manier leer, maar dit is diepgoeders wat hy maar in jou uitself ook werk. Dit laat my nou denk, ek het iewers een gesprek gehoor waar hy ook gesê het, as die Here jou verander, dan is jy in elk geval een beter, jy is beter vir die omgeving rondom jou, want as die Here jou verander, dan is jy een beter man vir jou vrou, jy is een beter pa vir jou kinders, jy is een beter bierman vir jou bieren, jy is beter ouwer by die school, waar ek al sê, eindelijk, soos wat die Here ons verander, is daai amper ook een automatische ding wat gebeur, hoe ons een invloed ook rondom ons het, en ons besef het ook net door ons, ek wil amper sê, veranderde teenwoordigheid om daar te wees, maar dis een proces wat aanhou tot ons laaste afsluit. Ja, dit is work in progress, altyd maar, ja. Laaste vraag, ons thema vir die jaar is volg my, en ons het een bykie gespeel met die verskillende interpretaties van wat het kan beteken, om die Here te volg, maar ook dat ander mense ons volg na Jesus toe, en Paulus wat sê, volg my voorbeeld, soos wat ek Christus volg.
Miskien een sin of twee, as jy die woorde hoor, volg my, wat maak dit wakker? Ja, wat ek nogal wil bysê, want ek denk dat julle het al baie daaroor gesê, is ek het daar so een van die aanhalings wat ek iemand geskryf het, hy het sê, you cannot be fully transformed in your own backyard. Jy weet, daar is iets daarvan dat ons ook uitgedaag moet word om so bietjie uit ons gemaksone uit te tree. Dit is baie waar, jy weet, ek sê dit amper met huivering, ek denk die kerk kan amper selfs een gemaksone vir ons word, want dit is baie veilig daar, dit is allemaal mense wat soos jy voel, dit is allemaal mense wat vir die Here lief is, en allemaal wat mekaar vergewe, en goed, dit lyk nou nie altyd so nie, maar daar is iets in, en ek denk, as ek iets mag bysit by wat julle al gesê het, dan sal ek nogal sê, vertrou die Here om so oomblikkie uit jou gemaksone uit te tree, want jy moet hom uit daai op daai op 'n plek kom wat jy bereid is om hom volledig te vertrou, dat dit nie meer van jou afhang nie. So ek sou graag mense wil uitdaag, ja, om op daai plekke waar jy klaar is, wees daar 'n volgeling. Maar oorweeg bietjie, dink bietjie, praat bietjie, bid bietjie of daar nie ander plekke kan wees waar ek uit kan tree uit hierdie gemak wat ek het nie, weet, en net, ja, verskil te gaan maak nie, so, dit, ek denk, dis my uitdaging nogal vir mense. Dankie Hansie, dankie dat ons kon gesels, en dankie vir jou bereidwilligheid om jou hart en stories te deel. Ja, nee, dit was baie lekker, dankie. Ja. Mag ek so voorbarig wees om vir jou te vraag om vir ons af te sluit met gebed? Ek sal baie graag. Here, dankie dat u voorloop, en dat u vir ons nooi om u te volg, en u te bekeer omgekyk na u volgelinge, en gesê, julle moet maar ook bereken, wat het julle kos, en ja, Here, ons bereken nie altyd die kos, en ons hoop, dit is eintlik maar makkelijk, en saggies, en het vra nie veel nie, en ons wil maar altyd so half, met u onderhandel, Here, maar dankie dat u vir ons klaar gewys het, wat u bereid was om vir ons te doen, en dan nooi u vir ons, om u te volg. En my gebed is, Here, vir elkeen wat hierdie boodskap hoor, dat u sal aanhou om deur u gees dit toe te pas in hulle lewens, om vir hulle ook te wys wat dit konkreet beteken om u te volg. Ja, Here, ons is baie lief vir u, en ons wil dat ons lewens dit ook sal wys, en daarom volg ons u. Ek bid dit in die mooiste naam van Jesus Christus, wat ons Here is. Amen. Baie dankie dat jy vandag ingeskakel het en saam geluister het. Ek hoop dat vandag se gesprek vir jou goed was en dat het ook aan jou hart geraak het. Mag ons uit ons gemaksones uitbeweeg en ook so die Here volg. Ontvang die seën van die Here. Die Here sal jou seën en jou beskerm. En die Here sal tot jou redding verskyn en jou genadig wees. En die Here sal jou gebede verhoor en aan jou sy vrede gee. Amen.